geloof wat Grant belei het, ook hardop lees, en as jy daarmee saamstem, as jy dit glo, is jy welkom om dit ook in jou hart saam te kan sê. Ek glo in God die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Ek wil net hierdie woorde herhaal, Jesus sê, ek is die opstanding en my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. Onse Vader Here, daarom kom ons maar net in u vashou, want u is die opstanding en die lewe. Ons kom net na u toe en ons kom aan bid die Here en ons Vader, dat ons ons geloof kan belei en weet dat U is die opstanding omdat U self die dood oorwin het. Daarom kan ons lewe in hierdie liefde wat U vir ons gegee het, om ook mekaar lief te kan hê. Dankie vir Grant, vir papa wat ons gegee het, en dat ons vanmiddag afskeid neem is ons harte maar baie seer. Maar U is die een wat ons krag gee en U is die een wat by ons staan. Daarom bid ek, Here, dat U ook vir hulle as 'n gesin sal die pad vorentoe, hulle aan die hand sal vashou, dat U ook die genesing en die krag en die lewe gee, waaruit ons kan lewe. Ons aan bid. Gee. Nou tot ziens te sê, wanneer die naaste familie geleentheid gehad het, is u as ander familie roosie by my te neem, van die prachtige wit roosie te neem, en op so'n manier vir Grant tot ziens te sê.
langs die kant het op ons staan. Welkom om so saam te kuier. Hou maar jou afstand en jou masker op asseblief. En gesterkte vir julle.